Dag maats, het is lekker om volgend weer samen met jullie te kan kuier en samen te lezen in die Bijbel. Ons sê vir die Here aan die begin, baie dankie vir al die baie dinge wat hy vir ons gegee het. Kom ons sit net so dan, bid ons saam. Vader, ons dank en loof die Here dat hy vir ons so versorg, dat hy vir ons so baie dinge gee elke dag. En as ons nou ook lekker saam kan Bijbel lees en saam kan dink oor alles wat hy vir ons in die Bijbel vertel, dan weet ons dat U ons lief het en dat U ons altijd oppas om Christus naam. Amen. Ons gaan vandaag een gedeelte in Lukas hoofdstuk 15 saam lees. Dit is een van die meest bekendste verhalen in die Bijbel en in elke werelddeel en hoe ver het ook al mag wees, weet ons is daar mense wat hierdie gedeelte gelees het. Lukas was een van die disciples, maar sy ander werk was ook dat hy 'n dokter was en nou vertel hy vir ons in Lukas 15 sy eerste 10 verse, die volgende. Die tollenaars en sondaars het allemaal die gewoonte gehad om naar Jezus te kom luister. Hierteen het die fariseers en die skrifgeleerdes beswaar gemaakt en gesê, hierdie man ontvang sondaars en eet zelfs saam met hulle. Toe vertel Jezus vir hulle hierdie gelykenis. Sê nou een van julle het 100 skape en een van hulle raak weg. Wat doen hy dan? Hy laat die 99 in die veld staan en gaan achter die een aan wat weg is, totdat hy hom kry. En as hy hom kry, is hy bly en tel hom op sy skouers. As hy by die huis kom, roep hy sy vriende en bure by mekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het my skaap wat weg was, weer gekry. Ek sê vir julle, net so sal daar ook in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat hom bekeer, eerder as oor 99 mense wat reg doen en nie bekering nodig het nie. Of wat 'n vrou wat 10 silwer muntstukke het en een raak weg, steek nie 'n lamp op en vee die huis uit en soek sorgvuldig totdat sy dit kry nie. En as sy dit kry, roep sy haar vriendinne en buurvroue by mekaar en sê, wees saam met my bly, want ek het my geld wat weggeraak het, weer gekry. Ek sê vir julle, net so is daar blydskap onder die engele van God, oor een sondaar wat hom bekeer. Ons gaan in hierdie gedeelte ietsie leer daarvan dat die Here ons elke dag kom opsoek. Julle weet al, as ek iets verloor het, hoe soek ons daarna tot ons het kry, want ons hou nie daarvan as iets weg is nie. Ons wil hê dat alles altyd volledig en mooi moet wees, en as een ietsie weg is, as ek my geldjie verloor het, of 'n skaap verloor het, of iets anders te weggeraak het, dan is ek hartseer en dan doen ek moeite om het alles te kry. En Lukas, wat ons saam gelees het, vertel die Here vir ons, dat hy nooit ophou om ons te kom soek nie. Dit is 'n prachtige gedeelte, en ons weet dat die Here altyd na ons elkeen kyk. Lukas 15 is 'n gelykenis. Nou hierdie woord beteken, dat 'n story vertel word, om vir ons iets van die Here te leer. Hy gebruik 'n voorbeeld wat ons allemaal ken en dan sê hy vir ons dat dit ook 'n geestelike betekenis het. So hy wil vir ons daarmee 'n les leer. 'n Gelykenis is baie keer deur Jesus gebruik om die mense te help om te verstaan en hulle het allemaal geweet wat dit beteken om iets te verloor of as iets wegraak en dan word dit gesoek. So as ons hierdie gelykenis lees, dan weet ons dat die Here hier vir ons ietsie wil vertel van die werk wat hy doen met ons elkeen. In hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, en ons het net die eerste 10 verse gelees, maar daarna is daar nog 'n storie wat die Here vertel van 'n seun wat weggeloop het en toe teruggekom het en hoe sy pa lief was vir ons. Ons moet onthou dat die Here vir ons hier wil leer dat hy ons altyd kom opsoek. Dink 'n bietjie daaraan as jy weggeraak het of as pappa en mamma nie weet waar jy is nie, sal hulle dadelik alles doen om jou te kom soek. Hulle sal altyd seker maak jy is veilig en hulle sal altyd seker maak daar word vir jou die beste gesorg. Die Here begin al sommer in die begin van die Bybel toe hy die mens gemaak het, die mens kom opsoek dat hy nooit alleen is nie. En dis die lekker boodskap dat die Here so lief is vir ons, dat hy altyd wil weet waar ons is
en wat ons doen. Sommige twee Adam en Eva geskape het, die eerste mense, het hulle kom opsoek en het hy gesê, dis nie goed dat die mens alleen is nie, en toe het hy vir hom 'n hulp gemaak. Ons lees in die verhale van die Bybel, dat die Here die voorbeeld gebruik om te sê, dat as hy ons kry, hy ons sommer teen sy bors vastdruk. Ons weet hoe lekker het is om 'n drukkie te gee, vir oupa of ouma of 'n maatjie van my, as ek hulle lank terug gesien het. As iemand my 'n drukkie gee, my teen sy bors vastdruk, dan beteken dit hy gee om vir my. David vertel dat die Here hom oor rotse rande dra, oor moeilike plekke en moeilike omstandighede, want ons weet die Here sal elke keer vir ons sorg. Hy gebruik nog 'n voorbeeld en hy sê, die Here buig af na ons toe om te luister. Dis hom lekker as ek met 'n groot mens praat en hulle kom sit op hulle knie of sommer so naby langs my op die bank en hulle kyk my in die oë en hulle praat met my en hulle vertel vir my. En die Here soek ons ook op elke keer as ons bid, dan luister die Here na ons stem. Dis dan 'n wonderlike God wat ons dien, wat so vir ons elkeen omgee en so na ons elkeen kyk. In Lukas 15 leer ons ook 'n paar dinge. Dis die verhaal, die gelykenis, wat vir ons sê dat die Here ons kom opsoek. Dis 'n verhaal wat vir ons sê dat die Here sien wat in die aarde gebeur en dat hy verlorenes is, die skaap wat weg was en die muntstukkie wat onder die kas of die bed ingerol het, kom soek het. Die gedeelte is maar net twee voorbeelde om vir ons te probeer verduidelik hoe dat die Here na ons soek. Hy doen dit want hy gee vir ons om, hy is lief vir ons. Hy wil elke dag hê dat het met ons elkeen goed moet gaan. Hierdie gedeelte vertel ook, en dit klink amper snaaks, dat die Here sê, daar is 'n groot blydskap, daar word 'n fees gehou elke keer as iemand wat verlore is, weer gekry word. Dink 'n bietjie hoe bly is ons as iemand wat weggeraak het, weer gekry is, of as ek iets wat vir my baie werd is, wat verlore het, weer kry. Hoe lekker my hart voel. En nou sê die Here ook, net so is hy bly en dis almal, al die engele in die hemel, ook bly as iemand wat weggeraak het, verlore was, weer gekry het. Onthou wat is ons hoofgestorie? Die Here soek ons, want hy gee vir ons elkeen om. Wat moet ons nou vanoggend in hierdie gedeelte leer? Ons moet vir mekaar omgee. Dit beteken dat ek altyd sal weet waar my ouers is, my maats is en almal wat ek lief is voor. Omgee beteken dat ek as iemand wegraak, hulle sal soek en vir hulle sal moeite doen en vir hulle liefde sal gee en vir hulle sorg. Ons moet partykeer ook net roep as ons eensaam is of as ons bang is of as ons bekommerd is. Die skaap wat weggeraak het, het seker hard geblêr en toe die skaapwagter gehoor en toe het hy hom gaan soek. So as julle iewerster 'n probleem het of bang is of 'n bekommernis het, dan moet julle net roep en pappa of mamma of iemand wat ons lief het, wat die Here stuur, sal na ons kom kyk. Die Here sê ook met hierdie gedeelte dat ons vir mekaar moet omgee, dat ons mekaar moet lief hê en dat ons dinge saam moet doen. Dis nou lekker om saam met 'n maat te speel as dit ek nou sommer net partykeer op my eie is en ek weet dis moeilik want ons mag nie rondry nie, ons kon nie eens kan vakansie hou het nie. Ons het so baie dinge waar ons graag aan wil deelneem, maar ons mag het nie doen nie. En nou sê die Here net, hy weet van ons as het so swaar gaan, en hy kyk ook na ons. Dis lekker om 'n warm hart te hê, en dit beteken nie dat ek sal omgee vir ander mense wat verlore is. Dink hoe lekker is dit as ek kan weet, daar is baie mense wat oor my bekommerd is, daar is baie mense wat sal sê, ek wonder, hoe gaan dit met my vanoggend? En so kom die Here, en hy sê, ek gee ook vir julle om, julle is my skape, julle is vir my kosbaar, en ek sê julle elke keer kom oppas. Maats, dis dan wonderlik om te weet dat ons nooit op ons eie is nie, en dat ons nooit alleen is nie, en dat ons weet dat Jesus ons kom opsoek, dat die Here elke dag vir ons omgee, en dat hy vir ons lief is. Kom ons bid en sê dankie. Onse Vader in die hemel, ons dank en loof U dat ons so baie dinge kry. Ons dank U dat U ons nooit op ons eie los nie, maar dat U ons kom soek en dat U vir ons so lief is, dat U elke keer vir ons sal soek.
Dankie dat u ons versorg met dit wat ons nodig het. Dankie vir hierdie dag wat ons kan geniet. En dankie Here dat ons kan weet ons is nooit alleen. Al is het nou moeilike tye. Om Christus naam. Amen.